Hallo allemaal. Ek het al so baie vir Plato aangehaal wat gesê het, die mens leer deur te speel. Nou wat is lekkerder om onbewustelik te leer terwyl jy na 'n story luister of self lees. Die mens is gebore met 'n diep gewortelde verbintenis en 'n koneksie met die natuur. Maar dis nodig dat hierdie verhouding gekoester en aangemoedig word van baie jongs af, anders gaan dit verlore. Ek glo vas in die potensiaal van stories, die opvoedkundige potensiaal van stories, en dan spesifiek die krag van ekoverhale. Nou, operasie Rooi Tobie is 'n ekoverhaal. Dis van 'n bende ekokrygers wat besig is, hulle is baie lief vir die natuur en hulle is besig om rommel op te tel in 'n bewaringsgebied waar die bedreigde spesie van seevoels die Rooi Tobie of dan die swart oestervangertjie of tydjie noem hulle hom die Rooi Oog Tobie waar hulle broei. Nou mense betree hierdie gebied en dan strooi hulle rommel wat baie nadelig vir die natuur kan wees en hierdie groep vriende is besig om daar skoon te maak en hulle terwyl hulle dit doen word hulle deur allerlei uitdagings en gevare selfs gekonfronteer, soos byvoorbeeld om 'n jong rokkalfie te red. Nou, hierdie verhaal is 'n ekoverhaal. En ekoverhale is spesifiek geskryf om jong lesers bewus te maak van die omgewing en om hulle te laat omgee en uiteindelik op te tree. Die verhaal spreek omgewingskwessies aan, soos bedreigde spesies, bedreiging van spesies, uitwissing van spesies en dan omgewingsbesoedeling, daardie tipe van eko-konsepte word aan kinders bekendgestel en ook ekologiese konsepte word op 'n speelse manier aan die kinders bekendgestel, aan die jong lesers en dit gee hulle die geleentheid om krities te dink oor die mense verhouding met die natuur en dit is waaroor ekoverhale gaan. So die temas in die verhaal is alles eko met die eko die mense verhouding met die ekostelsel, die ekosisteem, die natuur te doen. Nou dit was vir my 'n groot voorreg om deel van hierdie projek te wees want dit is vir my baie belangrik want daar is redelik min verhale in Afrikaans wat kinders kan lees om met omgewingskwessies gekonfronteer te word. So dit was my groot lekkerte om dit te kon skryf, om deel van hierdie projek te kon wees en ek hoop almal geniet hierdie verhale in hierdie baie belangrike bundel. Baie dankie.